Die tragiese gebeure by Marikana in Noordwes is opnuut in die soeklig met mynwerkers wat Sibanye stil en president Cyril Ramaphosa aan die hof pak oor die massaskietery. Die slagting op 16 Augustus 2012 het 34 lewens geëis. Byna 'n dekade later soek werkers geregtigheid en beskuldig Ramaphosa daarvan dat hy 'n rol in die noodlottige gebeure gespeel het. Die mynwerkers het in hulle groepsgeding in die Suid-Gautengse Hooggeregshof aangevoer dat Ramaphosa druk uitgeoefen het op sleutelrolspelers wat tot die dood van die mynwerkers gelei het. In die saak wat virtueel aangehoor is, het Ramaphosa se regspan aangevoer dat daar niks was wat moord of onwettige optrede aanhits in die eposse wat deel vorm van die kern van die saak nie. Die aansoekers sê hulle soek geregtigheid en menswaardigheid vir die mynwerkers en hulle families wat deur die geweld geraak is. President Ramaphosa sê die beweringe van misdadige optrede wat deur die voormalige kommissaris van korrektiewe dienste Arthur Fraser teen hom gemaak is ongegrond. Fraser het strafregtelike klagte teen Ramaphosa by die Rosebank polisiekantoor in Johannesburg aanhangig gemaak. Hy sê die aanklagte spruit uit 'n rooftog van meer as 4 miljoen Amerikaanse dollar in Februarie 2020 by die president se Palapala wildsplaas in Limpopo. Fraser beweer die president was betrokke by regsverydeling en die verbloeming van die misdaad. Die president het in 'n verklaring bevestig dat daar 'n rooftog op of rondom 9 Februarie 2020 by sy plaas was. Die geld wat gesteel is glo die opbrengs uit die verkoop van wild. Die president het ten tye van die voorval 'n Afrika-Unie beraad in Addis Ababa bygewoon. Die presidentsie sê die saak is by die hoof van die presidensiële beskermingseenheid van die Afrikaanse polisie aangemeld vir ondersoek. Interpol en die SABC-streek het sy kommer uitgespreek oor die toename in kubermisdaad en die voorkoms van nuwe terreurgroepe wat bestendigheid in die streek en die res van Afrika kan bedreig. Suid-Afrika se nasionale polisiekommissaris van die Masemola sê die en ander georganiseerde oorgrensmisdaad het 'n nadelige impak op die SABC. Dit is die 27ste vergadering van die Suid-Afrikaanse streekpolisiehoofde Samewerkingsorganisasie of SARPCO. Suid-Afrika is tans die voorsitter van die 16-lid liggaam en polisiehoofde van oor die streek het vandag saamgetrek. Dit sluit onder andere in lande soos Angola, Botswana, die DRK, Lesotho, Mauritius, Namibië, Suid-Afrika, Swaziland en Zimbabwe. Die vergadering is daarop gemik om polisieleiers in die streek die kans te bied om oor die vordering te praat in die bestryding van transnasionale georganiseerde misdaad. Suid-Afrika se nasionale polisiekommissaris-generaal Masemola is SARPCO se voorsitter. It is through these gatherings such as this one that we will hopefully establish tangible responses in the form of joint operations, training, capacity building interventions. This in a bid to ensure that we clamp down on any form of transnational crime ravaging the SADC region. Dwelm en mensenhandel is onder die oorgrensmisdade wat bo aan die agenda is. Interpol in die streek is ook bekommerd oor kubermisdade en dreigemente van terreurgroepe. We cannot ignore the continued pervasive issues of terrorism that are happening in the Southern Africa. In particular, there is a consensus that the Islamic State has identified sub-Saharan Africa as a next frontier for regrouping and rebirth. Criminals no longer have regard and respect for our physical borders and are spawning their criminal activities across nations, regions, and internationally. This thus calls for us as a region to converge, collaborate, synergize, coordinate our efforts to fight transnational organized crime within a common vision, understanding, and trust. Die lande se verskeie polisieministers het ook 'n beroep gedoen op sterker streekvennootskappe. Patricia Versaghi, SABC nuus in Pretoria.
Daar is steeds te veel vroue en meisies in Suid-Afrika wat nie sanitêre produkte kan bekostig nie. Die meeste vroue menstrueer vir sowat 40 jaar van hulle lewens, maar vir baie is die produkte ontoeganklik en onbekostigbaar. As gevolg daarvan bly vroue jonk en oud van die skool of werk weg. Organisasies en maatskaplike departemente skenk produkte, maar dit is nie altyd genoeg nie. Studies toon dat die gemiddelde Suid-Afrikaanse vrou in haar leeftyd byna R20.000 aan sanitêre produkte bestee. Iets wat baie jong meisies en vroue nie kan bekostig nie. Dit was ook die geval vir die 15-jarige leerling wat vir die eerste keer gemenstrueer het terwyl sy by haar oom gewoon het. Sy het handdoeke, toiletpapier en ou klere as plaasvervangers gebruik. So I was so scared to tell my uncle because he was a man. I didn't know that how will he understand. Dis 'n uitdaging wat baie meisies van haar ouderdom ondervind. My parents, they can't afford it. When I was going to school, I would take maybe my youngest sister's clothes. She left. I would take and cover myself with so that I can be clean around other children. Onderwysers sê die bekostigbaarheid van sanitêre doekies bly 'n uitdaging vir baie leerlinge, veral die in armoedige gebiede. Most of the parents are unemployed. Some of them can't even afford to buy a packet of sanitary towels because they depend on social grant, So we do have those cases. And fortunate enough, we do have some spare sanitary towels in our office. Girls from all the classes, I sit down with them. I tell them what is expected of them, what will come from them, the changes in their bodies, menstruation, how does it happen, what they must do. So when they start, I've already gave them the lesson. Dit is algemeen vir meisies om skool mis te loop terwyl hulle menstrueer. Dit kan so lank so 7 dae wees. Baie organisasies probeer help om die hoë afwesigheidskoers te bekamp. Some of them they are using old cloths, some of them they are using old diaper nappies, cut them. Some of them they are using grass. Some of them they are using toilet papers. Which is, it's dangerous. Hoewel wasbare produkte 'n goedkoper opsie is, beskou baie dit as ongemaklik en vernederend. Die vroue van Kobega voel egters anders. The washable pads are much better than the disposal one because that we can reuse it again and again and it saves a lot of cost on the girls' side. The washable one are very easy for me and nothing is happening to me. You don't have to buy pads every month. We come from different backgrounds. We can't always buy pads every month. Kinders meen die gebruik van wasbare sanitêre doekies kan help om die hoë voorkoms van afwesigheid in skole teen te werk. At least 3 out of 10 girls miss school every month because of the period problems. Een sanitêre doekie neem sowat 500 tot 800 jaar om te ontbind. Maar vervaardigers sê die koste van bio-afbreekbare, weggooibare produkte gaan bloot te hoog wees. Kim Daniels, SABC nuus, Kobega. Vroue in Platfontein naby Kimberley maak intussen hulle eie herbruikbare sanitêre doekies sonder enige finansiële hulp. Die arm gemeenskap met 'n hoë werkloosheidskoers gaan onder verskeie maatskaplike probleme gebuk. Volgens die Wêreldbank menstrueer meer as 300 miljoen vroue daagliks. Daar word geraam dat 500 miljoen vroue nie toegang het tot sanitêre produkte nie. Vroue hier in Platfontein in die Noord-Kaap wil die siklus breek. Die 23-jarige Solia Matramel is een van die begunstigdes van Project Lily wat in Maart in die gebied begin is. Die projek vervaardig herbruikbare doekies wat in 3 per pakkie kom. Hy sê die doekie is reg vir haar as hy dit gebruik het nie nat geraak daaronder nie. Hy sê daar was 3 petse daar binne en hy het enige gebruik as die ene vuil geraak het, hy het
gewas toe hang hy, toe gebruik hy ene en ander ene gebeure. 35 vroue het as vrywilligers by die projek aangesluit. Ek is baie bly vir dit wat hulle vir ons gebring, want ons in Platfontein, ons kry baie swaar, baie van ons werk nie, want is die regte ding wat hulle na ons toe gebring, laat ons kan ons kinders help met dit. Ons doen dit vir vrywillige werk, want ons kan ander dag sien as dit kan voorkom, sal ons dit so gebruik verder. Die Wêreldbank sê studies toon dat onvoldoende sanitêre produkte meisies se skoolbywoning raak. Dit lei verder daartoe dat hulle skool vroeg verlaat en dan beperkte werksmoontlikhede het. En dit is die hartseer van die saak dat die kinders 'n dag se skoolopleiding op sy sit, omdat hulle deur hulle maandelikse siklus gaan. Ons het so 'n paar dae terug het ons eerste besending gedoen na skole toe. Falend sê ander skole in die provinsie is ook behoeftig en is welkom om hulle te kontak. Meer masjinerie is nodig om met massaproduksie te begin. Hulle ontvang geen finansiële ondersteuning nie, hoewel hulle ook buurlande soos Lesotho ondersteun. Dit wat ons hier doen ons uit die liefde vir die saak. Dit is absolute liefdadigheidswerk. En alles wat ons hier doen, kom uit ons eie sakke uit. Die vrouens wat hier tans werk, dis vrywilliglik, geen befondsing nie. Die vroue se droom is om die herbruikbare sanitêre doekies dwars deur die provinsie te versprei. Sonder die nodige befondsing en ekstra mense om hand by te sit, is dit egter byna onmoontlik. Reginald Witboy, SABC Nuus, Kimberley. Ons gaan voort. Die doel van die nuut onthulde regsdienste ombudsman is om waardigheid en deursigtigheid terug te bring na die regsberoep. Die minister van Justisie en Korrektiewe Dienste, Ronald Lamola, het kommer uitgespreek oor die aantal sake teen regslei oor wanpraktyke en korrupsie wat vir die spesiale ondersoekeenheid dien. Lamola sê dit is 'n weerspieëling van die dalende standaarde in die beroep. Van die bekommernisse wat oor prokureurs en regsorganisasies geopper word, is die buitensporige verhoging in pryse vir staatskontrakte, sameswering met die privaat en openbare sektor en gewetenlose regsgedrag. Die regsdienste ombudsman is aangestel om hierdie kwessies te ondersoek en te hanteer. Regter Siraj Desai, die eerste ombudsman, is gemaan om nie kwessies onder die mat te vee nie en om sake sonder vrees of guns te ondersoek. The goal is to investigate some cases proactively and to remedy injustice and instances of maladministration through effective dispute resolution. Die minister van Justisie, Ronald Lamola, sê die sektor moenie deur 'n handjievol korrupte individue beklad word nie. The Zondo Commission's report has revealed the role of professionals in state capture and the grand scheme of corruption across the country. Hy sê dat regslei wat reëls oortree, veroordeel en aanspreeklik gehou moet word. To the people across the country, we encourage you to report all acts of misconduct by the practitioners. You can do so from any corner of the country. This is the people's ombud to protect your interests. As former President Mandela said, every citizen needs to be familiar with their obligations and duties. Die kantoor van die regsombudsman maak sy deure vanaf 15 Junie oop. Inwoners van die Noord-Kaap wat op waterdrenkte grond in Keertjieskloof in Van der Kloof woon, het 'n beroep op die regering gedoen om hulle na 'n geskikte plek te verskuif. Hulle beweer dat hulle huise sedert 2014 onder oorstromings deurloop. Dit word hoofsaaklik veroorsaak deur water wat uit 'n reservoir langs hulle hophuise stroom. Die krisis begin by die reservoir. Die reservoir, as hy overflow, hy was supposed om 'n valve te hê wat hom toemaak as die watervlak hoog is. Die inwoners is kwaad en gefrustreerd. Hulle beskuldig die Noord-Kaapse regering daarvan dat hulle hul op grond laat bly wat ongeskik is vir menslike bewoning. Hulle beweer hulle HOP-huise is op grond gebou wat gereeld onder vloede deurloop. As dit reën en as die wind waai, hierdie dakke, dit lyk vir my is bietjie los ook, want dit lek binnekant in die huis in, lek dit deur.
Een van die inwoners, Marco Oerson, sê hy moes sy huis verlaat en bly nou by familielede. Hy vrees dat sy gekraakte huis gaan ineenstort weens volgehoue water uit die reservoir. Inwoners vermoed 'n uitvoerbare studie is nooit gedoen voor die huise opgerig is nie. Any development, it's supposed to be preceded by what is known environmental impact assessment. So if that is the case, we'll have to investigate the matter and check whether now was there any environmental impact assessment done. Terwyl die plaaslike Renosterberg munisipaliteit inwoners se aantuigings ontken, leef baie in vrees dat hulle huise gaan meegee. Nou nog sportnuus. Na 'n lang afwesigheid neem Suid-Afrika se 800 meter kampioen Caster Semenya volgende week aan die Afrika Atletiek Kampioenskap in Mauritius deel. Semenya gaan vir die 5000 meter aantree. Caster Semenya is steeds 'n inspirasie en rolmodel vir baie jong mense in hulle soeke na hoop en geregtigheid. Semenya het haar storie met onderwysers en leerders van die St. Benedict's College, oos van Johannesburg gedeel. Terwyl 'n geveg met die wêreld atletiek beheerliggaam wel gedokumenteer is dit die onvertelde stories wat haar voortdryf. Die ambisie het amper tot 'n vroeë aftrede in 2021 by die Londen Olympiese Spele gelei, na die wêreldbeheerliggaam haar gedwing het om medikasie te neem om haar testosteroonvlakke te onderdruk. Midde al die uitdagings het sy tweede na die Rus Maria Savanova klaargemaak, wat later van haar goue medalje ontneem is vir 'n dwelmoortreding. Last 300 and I'm like, okay, let me try for the last time. If I do not pass this Burundian lady, I'm out. Because I'm not finishing last in my, on my first, appearance in the Olympics. It's my first Olympics, probably my last. Because my future, we predicted like it's either you this is a do or die for you. You're gonna do this Olympics and then you retire. Semenya se geveg vir geregtigheid, nie net vir haarself nie, maar vir alle vroue wie deur drakoniese wette verstoot word, gaan voort. The condition that we in, we cannot control it. It's genetical, and you're born with it. There's nothing you can do about it. And all these young girls, they are talented. They want to pursue their careers, and there's no one who's fighting for them. Our leaders are cowards. They're sitting down there. They go there. They're having coffee with these guys. And then they come to you. They pretend as if they're doing something. Die geveg gaan voort met die 5000 meter item, waarin sy volgende Woensdag in Mauritius deelneem. Doing 5,000, people shouldn't think I'm doing it because I don't have a choice. It was always my choice. It was always in my plans. Unfortunately, it came, in the wrong time where I was, nearing the end of, my 800 meter era. Semenya is deel van die 74 groep atlete met 38 vroue en 36 mans wat die naloopsensasie Akani Simbini insluit.